No, that's so bad. Ons het tenminste een beetje een slag. Die laaste aand en die manne gaan groot. Eers gaan ons 'n lekker potjie eet en daarna natuurlik die tradisionele hofsaak vir al die strawwe wat moet uitgedeel word. Almal op verskillende insidente. Dit dog herder. Nie een wak fout wat ook al nie. Hulle was in die vuur, hulle was op die vloer. Ons het naderhand as ons sout op die patties gooi. Dan kom ons die sout hierson. Dit wel geswaar. Hy gaan in elk geval daarso. Hulle gaan daar lê. Daai gaan daar lê. En dat daai oupa laat daai laatjie van jou die verantwoordelikheid vat. Oorvat chat. Absoluut. Maar dit stop nie, dit stop nie. Laat hy die vermetelheid hê om daai seentjie te stuur om hom te gaan drank aan. Oh, ja. Jong ouderdom. Is dit nou al? Ja. Een met krag nodig. Half my dop. Jy weet daai tipe van dit ek dink is kinders van. Sy maag gaan nie van hierdie ding hier. Coming from Michael. Dis 'n blaaspypie, né? Jy kan nie meer. Ja, die taai en. Daai kan jy vir jy kan maar vir weet kyk. Ek gaan nie. Dit is baie nie baie. Die voorsitter kan ek net sê dat ek toe hy nou 'n spesiale versoek inbring. Dit ek iets special verwag. Dit is my nie bring. Nee, dit my ook gat nie bring. Noem dit maar. Nee, dit is die vertroue bouer. Kan ons net vorentoe gaan? Ek seker. Hy sê die was maar net kleine gulsigheid om nog naby te kom. Nee, dit het uit. Sondagoggend en ons is besig met die laaste ontbyt voor daar gepak gaan word en gery gaan word. Mens kan nie glo dat die naweek so vinnig verby gaan nie. Alles wat gebeur het, die manne se batterye is weer gecharge. Hierdie is 'n tradisie wat nie maklik
tot 'n val gaan kom nie. Ons sien nou internasionaal uit. Ek op die lig. Net so 'n klein kykie oor die ontwikkeling van hierdie plaas. Hierdie fantastiese huis met die uitkykpunt. Wat mense werklik soos in die ou dae sal sê, jy sien 3 dae in jou toekoms in. Pragtige wêreld. Pragtige vlaktes. En 'n wonderlike Suid-Afrika. Ja, ons ruim nog hierdie sondagoggend bietjie tyd in om vir Christopher bietjie lesse te gee agter 22. LB is hier die leermeester. Hy is hier verniet 'n PhD nie. So, LB, wat hy ook al miskiet in die toekoms, gaan op jou skouers rus.